nie, al fucking hover nie net oor dit om te wat se naam, net om ek moet net die view ure kry man. Dink ek kom ons julle invite om te kyk, is dit nie? Ja, ek wil kyk maar wat laat ek weet jy my view tyd kan opkry. Ja, ek kan daai game nie vergeet met die water drink die hele tyd hier. Nou kyk jy die keer tyd van die dag ek sê hier. Ek moet gaan kak, ek sê julle. Ja, ek bedoel ek moet hierheen gaan kak. Nee, ek sê ook nie, ek is lekker bang. Hier, hoor hoe lach ek al nie achtervang. Die fokko bokke hier. Ek was al baie dinosaurs. Nou wil ek ook een bokkie kry. Jurr. Kan ek? Wat skiet hier met de 308 en de 223? De 223 is voor die katten en goed. 308 is voor alle jaren goed. Hier, hier kan je, dat is fucking fijn joh.
Jy skiet alles fucked up. Ek het gesukkel met die fucking hase. Want jy mag hulle net met of die crossbow of die pijl en boog of die compound skiet. En die shotgun. Want daar is nie 1.22 nie. So, 1.22 was... Was het makkelijk. Die fokkel die hier nie. Mooi raai voel ek jou aan die achtergrond. Daar boond spaatsie, ja, kalgat. Jezus, waar is die dieren? Follow all. Ik zie mij net een bokkie. Dit is fucked up als die verkeerde tijd van die dag is, man. Wacht, kom eens even die stad gaan maken. Hoe ver is het? Die ferry. 280 meter. Een mulje. Ach, kom aan man. Mis.
verby sy bors. Oh, mis ek hom. Okay. Waar gaan jy heen hardloop? Jy skiet met 'n 30-308. Kom jou fokker, ga jy nou raak skiet. Jy raak nooit in die berg op. Weggezaaid werd en al die dieren rondom mij. Zo, hij gaat hier uitkomen. Nou is het om hy fucking bokkie te soek wat ek geskiet het. Such a good dog. Ahí toch. Shit, is hij bij mij. Hier ek hier, ek verstaan hier die fucking klauwspakje. Jy moet fucking half onder die ding mik. Wat jy hier pakke? Hier hy bewe nog. Je boot vrek moet. Kappel ze met twee pangons langs elkaar. Ahí toch. Zie je, ik heb op die vlog van dan nou. Oh, hier, dat is
fucking fine dat ek gaan betaal. Met een doek snoeken. Wat is weird? Alive and Dead Gaming. Hier is geen visie te maken. Gaming. Ja. Bigons, elk en... Elk, sê hulle. Kom ons gaan kyk. Natuurlijk, een tijdje kan ik niet zien waar gaan die bullets zijn. Ja. Ik zie je. Die keer maar die lekkerste. Ja. Hier is nou eindelijk die map as jy wil groot geld maak, want dan skiet jy die bisons. En bisons is unlimited. A good dog. Fuck a good deal. Mensen iets doen om mensen channel ook meer levendig te krijgen. Fuck een prijs en kak weggeven. Maar ei, hoe te tonen of dit met dit. A vandal. Nee, maar ek verstaan nou nie wat jy sê. As jy nou vir jou channel create.
Ek weet nie wat die handle is nie. Seker. OK. Ek weet nie wat dit werk wat daai eers is hier vir. Ek het my goed so lank al terug gedoen. Maar ja, as hy iets verkeerd sal hulle vir jou sê, iets is verkeerd, dan kan jy dit maar net regmaak. Dink dis ook my naam Alive and Dead Gaming aan mekaar is. Ja. Come along. Skype Snyder 3. Skype Snyder. Skyf, ek sê jy is al teken Skyf Snyder nie, maar toe maar daar bestaan nie so'n woord nie. Ek weet raarig hier, dat ek is een fokkel dieren hier vandag. Ik maak hier maar een kak vertekker. Kijk nou waar is die fokkel dit. Ik geloof niet dat ik kan hulle schiet he. Elk. Ja. Wat deel. Timo at Rockskeet. Je moet Rockskeet zien. Engels. Nou moet ek het om nou probeer wat jy nou gesê het. Want sy praat met my. Jy moet nou Rockskeet. Straight and true. Kijk hy hard. Dus ja. Ek soek elk. Ek soek elk. Wat kon jy sien? Hoe kon jy my sien? Oe. Nee, hy is fucking vinnig die ding, man. Dit is met die harte is moeilik. Dit is die ding wat allemaal wat ek gesien op die game. Het allemaal gesukkel met die harte. Ek het gedink ek gaan sukkel met die voel. Die ganse en die eende en die goede. Nee, fuck, ek denk ek een keer ingegaan met die shotgun daar so by die dam. Toe skiet ek so my one shot, amper allemaal fucked up.
fietsen met twee voors met een fucking slag. O, jere, kijk hier. Net ek weer kakken gemaakt. Oh, zo hard. Oh, zin in niet. Die daar is gekocht en dan zo meer van. Good job. En dan kan je krijgen bijzien. Dat is nog een keer tijd van die dag gaan stinken. Wen jullie bij die dinosaurus? Sê jy dus met ek hier daar is. Hier is die fokkers wat ek soek. Ach jylle, toch. Schiet ek weer een fokker dan met die kere geweer. Ek sal ek dink sien, dan schiet ek ons uit. Oh, hier. Hier was er baie geschiet. Nog een, holy motherfucker. Oh, dat is dicht waar. Dat is een kak in die hier. Fucking, word ek beboet vir die ding wat ek geskiet het. Hy is nou nie dood nie. Voor hy vrek nie. Voor hy vrek. Jezus, ek het net geskiet, toe skiet ek wat het ek geskiet? Denk ek het ook een bighorn sheep geskiet. Maar soos ek geskiet het daar een gans voorbij gevlieg, toe skiet die gans en die bighorn sheep. Wat toe beboet hulle my, want ek mag hier die gans geskiet het nie, want dit is verkeerde kaliber. Want ja, dit is ons nie my skuld gewees, nie. Check. Wat is dit? Wow, check hierdie legendary ding. Want ek hierdie legendary ene. En ek dink die ene. Ja. Hierdie ding is een beach om te kry. Nee, nee, een vis. Hierdie ding is een beach om te kry.
idee as hierdie fucking as. Wat se naam? Waar het jy gekom het? O, ek gaan nou, ok, ek sien nou eers, ok. Nee, fuck, ek het nie. Maar hierdie comment het jy, jy moet raakskiet, het jy vir my gesê. Ja. Ek het gou eers ingaan hier, so. Ek gaan nou inloop ook om te kyk van. Skiet hom. Waar had jy nou weer gesê skiet hom? En as ek in die middag, as dit soeke miskien bietjie beter gaan. En ek kan nie sien hoekom jy jou eie YouTube channel moet hee om op 'n ander ouse channel te comment nie. Is reg, geniet het. Ah, oké. De bison. Kan jy sien jy nie, kan jy nie mannetjie sien op die Jo. Oh. Daai beacon ja. Nou waar, van, nou gaan weer na die tower toe, of jy weet hy reis toe. Dan sê jy wat se naam? Jy kan ook net in een mode vlieg. Ag, jy kan ook net in een rigting vlieg na jou huis toe van waar af jy was. Want jy moet in daai dan sê jy rondgefok het links en regs en afgedwaal het. Miskien moet jy bietjie laer vlieg of hoër vlieg. Ja, dat is een kak game wat ik jullie ga leren daar. Of gesê het, jullie moet spelen. Ja, ik zweer, ik hoor een bison in mijn linkerkant. Deze is een app, is ook groot wel.
nie fok op as jy weet nie waar dat die dieren spawn aard iets wat is dit hier is dit ver, ek sien nou my eers nie dit is die meel in aangeval het ek nog recensies vir hulle nee, ek kan hulle nie meer skiet nie was bighorns, mule deer, elk en bison wat sê er is hier? Cougar, 600 meter, cougar gaan ek het maak wacht er is hier? Waar is hy echter? Dan gaan we vier dagen kost geven. Waar alleen nog steeds die echter? Is het? Ja. 700. 667. Wacht eens in, wacht. Nog bij over. Super Mario kan werk. Het is nou beweeg. Wat is dit daar, hè? Ek dink hy bullet het hom gepla. Ja, nie uitgefok of ek dink hy bullet het verby sy oor gesuis. Dit sluit nie net, dat fok. Hier skuif ek. Wat, ek het iets hier afgeskiet. Ok. En net een jak al gehoor. Of kan je het wat om lukken? Wat is dan gezet? Ik heb hem gekregen voor 285. Maar ik denk hij is nu 1-4. Want dit is 85% discount. Nou ja, toch gaan we weer die games doen als 85% discount is. En toe sien ek hierdie ding te skie, maar ek not the fuck of moes omvat. Maar net fucking, seker 10 minuut na dit, toe sê vis in my van Call of the Wild. So ek was om eerder eindig gevat het. Want toe ek het sien, toe sien hier is eindig meer dat ek veel gelijk het, dat is daai. Dis niks. Hier ek hard as nie dieren is, want die moet nou eers een bietjie wacht, die tyd inloop. So wat het ek daar geskiet? Sip, dit is seker die fucking, dit is verrachtig die fucking, cougar of, oh eter, kijk nie. Hij is klein.
jou groot map gaan wys. Jy loop 'n jaar en 'n maand dan kom jy nog weer waar jy wil wees. Dis daar in die woestyn. Dan kry jy ook die diere nie, want dit is so fucking groot en daar sit 10 diere. Maar jy moet toch het gaan doen, want daar is sekere diere daar wat jy moet jag. Vir jou trofies. Ek kan nie dink wat ek het geskiet wat nou daar gevrek het. Ek het al te baie goed geskiet. En gewond. Ja, dis 'n kat. Jo. Wat ga je nou doen? Speel Fortnite man, of was het? Oh, ik kan niet die jongen denken. Dat kan. 662 meter. Ik zou dat niet 62. Wacht, hier is het. Hier zie Kijk, kijk of ik kan frek. Ik heb een ding waar het eruit fokker hard loopt nu. Oh, wat ek hier raak is diep. Hier man, ek het om ons raak. Kom, I need you beside me. Go on. Nee man, ek het, ek sê jou, ek het daar dan wakker. Oh. Kijk die fucking bison weg bij mij. Ek soek hierdie geld. Want ek het unlimited bison, so ek waar nie oor hulle nie. Dit is baie geld, ek wil my geweer vol kry. Afgeskrik. So kom hier langs my woord. Hoe
who's a good doggy. Kijk hier dan even. Ek verstaan hierdie naby shots, ek kan vir 'n fokkie dingetjie my skiet hier, en ek mik op hom. En hy ding het op hom gemik, ek verstaan dit nie. Maar dat hy poes nou 800 km ver hou op en skiet ek om raak. Oh, yeah. En alles nou praat jy. Ek self het dit. Ek self soek die kak. Dis ook... Maar jy sien die ding is, ek dink om mens raak gewoond aan die kak, verstaan jy? Jy moet vir 2 maande, vir so 2 maande moet jy glad die rookie, en dan moet jy weer rook. Afgerustig het, ja, jy voel hom. Ja, hoe meer klap by jou. Ja nee, die voel hom soms, as jy daai vir 2-3 maande niks gerook het en jy rook dan weer. Hey. En dan sê hy vir jou, how's it? Hier, ek soek bysins, man. Dis waar die geld lê. Bysens en bere, hier in Rani woes in die bos gaan rondfok, het is eindelijk lekker, ek sal nou gauw zo'n toe gaan nabij soekje. Roosevelt Forest. Wrong caliber, wat? Ja. Kijk, daar die prachtige kooitie. Hy vouw sommer net toe. Hey Alex, maar jy moet met die compound bou gaan jag, ne. Oef. Ek kreeg uit om al een paar mooie kills met die ding gekry, hoor. Op die tong, soos nektar op die tong. Nee, hier dan gaan jy vlek van iets. Ek sê vir, ek het in die begin van die game een fucking kat geskiet, nee. Ek het hom nou so 5 meter terug eers gekry. Ok, wacht, kom ons gaan, ek gaan hy map van jou wijs, hy fucking forest map. Iemand is op GTA.
Hey, wat maak julle? Alex, ek het nog nie 'n bong gerook nie. Hoekom was hy so duur? Dit is 2 miljoen gewees of 1.2? Wow. Check out Ghana, Alex. Kijk, hier so loop jy ook een maand en een aand lang. Hier kom fokke nergens. So, ek gaan die game nog kry. Op my PS10. Ek sal nog nie stres. Hier, ek het gister gelag. Ek skiet ook wat uit en gebruik ek die deerkoler, ne. En soos ek die deerkoler gebruik, ek kol hem so nader na jou toe en ek lees so. En hy fucking ding sien by my. Ek gaan staan eerst so stil en hy kyk vir my. Lyk het een van hy, wat hy shorts klim of so maak, waar die kat hier so van die kyk en hy oor of iets. Ja, hy fucking ding lees so soos ek om skiet. Is op YouTube, hier maak ek om my dood lag. Ek het daar op YouTube. Hy staan en kyk my net so, so weird. Drop your fucking weapons. Kan ek my maar 'n bon gaan rook? Aangesien ek nog 'n ou fikkie koffie het. En dan het die shooting range ook, die hele dag sit die shooting range op Call of the Wild. Ja, ek het gekyk, hoe lyk Call of the Wild, kyk die hier gevoet. Waar wat is die antilde, wat tot hier die sneller getrek het, nothing like that feeling. Ja, myne is, ek het mythicals so ver. Die 1, 2, 3 mythicals. Ja, is van die geweer, dit is ook in hierdie twee stuwe wat ek nou stuwe in die recoil is, man. Ek wil sien waar my bullet gaan as ek geskiet het, en as ek klaar geskiet het, dan fucking luk, sit die geweer hier teen fucking 7 uur morgen aan. Om my recht in die rond te gedraai. Ek gaan gewoon bonk haar ook, fucking.
Nee, hulle het 'n bietjie diep gevat daai ene weer. Ja, maar nie so diep as Jaco nie. Jesus, hy vat die ding diep, hy wil dood gaan as hy is. Jo, so by sy hof. Hy gaan van by sy hof op die pain point, en het hy terug tot in sy longe. En van die redans wat hy vang. Oh, dat is niet een beer. Oh, ik kan niet een player vat. Ik wonder wat is een lekker, een goede sterke weer. Daarop is het sterkste wat hier is. Oh, dit is 'n patroon. Ons sien hier 43 gaan sit om maar die meeste wildste. Ja, die GTA is ook maar een vindictief game. Ik heb het niet voor mij. Thank you.
fuck? Dat mag je dat fucking gevoel, dat moet niet. Maar dat net verdwijnt. Ik heb het ook wel eerder niet klaar voor die dag. Ja, dat is nu hier die map niet explore, dat ik ook gemaakt heb, man. Dat ik heel hier erg een fucking jaar van zou. Dat is fucking groot. Hoe kan ik hier zo ver kijken? Hier is hier nog voor. Ik weet niet of dat is. Kan je dat mij nog horen? Jullie merken het goed gedaan. Er zit nog een bok op de ding. Man. Waar is de cabin? Hier is het hier verder als mijn cabin. Een ander net dat je lekker geld maakt, dat is een ander, een klein net. Dit is die skietenbok hier, dan ga je naar die plek en skiet je bok daar, dan draai je om een skiet je bok hier. Ja, je maakt lekker geld in het daar. Wat gaan jullie nou glitchen? Daar je met die compound bouwvat om je te oefenen.
vis nou terug. Is jy nog bezig om YouTube te kyk? As jy nog dit doen, dan kyk jy gaan af van die YouTube af. Ja, hierdie merk maak jy lekker geluid. Oh, wat sien dit, daar jy nou, my achtersteen is, ne? Jo, ja. Dit is die legendary. Dit schiet ek om nog mis, ook hier op het. Kijk nou die fucking ding. Ek kan nie met die ding nabij skoot opgekeer. Kan nou vir die fucking raas bekeer. Nie met die ding nie, dit is al met die bison te ver uitgehaal. Wat ek om nou raak? Nou, dat ek om nou in dit poes. Ja, as ek nabij skiet, ek mik op sy kop vis, of die bullet onder hom voorbij gaan, of boom, of ek weet nie waar toe hy op die bullet gaan nie. Ja, jy sien hom. Dit is maar as poes ver. Nou is dit te hoog, nee jesus, dan slat jy amper fucking 700 meter. Kijk nou hier so, ne? Dis op sy kop, nie op sy kop. En druk onder sy kop. Wat was dit, hier blij om is. Haas kiet ek om die eerste keer raak. Tweede keer raak. Ja, ek mik op sy kop, ne? Wat so? Kijk daar. Dan zit te hoog. Kijk, ek gaan afmik. Kijk al zo. Sien, ek verstaan nie die ding sy aim nie. Het is vir my... Dit werk nie vir my, maak nie vir my sin nie. Ek heb al gesien waar dat gemak, boog gemak, onder gemak, ek het oorals gefokken nik. O, rooitjie. Shame. Ja, dat ek nie nou moet maak. Want ek het om 3 keer geskiet, ek is nou met julle.
sy. Okay, ek het nog hoeveel lisensies oor? Ek nog een. Dit om raak, die eerste shot. Maar hy is een kak moeilike ding om dood te skiet. Is papier of iets. Yes. Shoot him in the ass. Shoot him in the ass, yeah. This is riding in the room. Gotcha. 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 That's a good shot for you. Kost nog een klits. Hard en pains. Dat is echt niet stressig. Dan hulle jou gedaan hulle om iets opgetel iewers. Dan hulle jou iewers getrek. Net achter hom. Net achter hom. Net oor sy kop. Net sy by hom. Gerard is baie hoog. Baie hoog. Katja. Thank you.
Jesus, ek het hom wragtig. Nee, daar ja. Oh, fuck. Hier, dit is die regene. Laag. Net oor sy kop. Net voor sy voete. Dit is ook te laag. Katja. Dan sê julle later miskien wel of gaan Warzone of Fortnite. Misschien ja, as die mense Call of the Wild gehad, dat kon ons misschien saamgespeeld, dan met die oogstige pijsies op plas is.
lewe is, maar hulle lewe streep die lyke hier. En jy sien, het ek te veel varken geskiet, nou gaan hulle my bebloed vir elke varken wat ek geskiet het. Jezus, ek het die hele fucking populatie uitgewis en zo. Ja, dank je. Twee goed die wat ek geskiet het, wat ek kan bij. Kan hom bij. 405 meter. Cougar, hoeveel was hy? Ik denk hy was ook een headshot. Yes, 387. Jo, jo. Wacht eens, Alex. Fok eens is een uur of twee of een half uur rond of, voordat je weer iets koopt. Speel eerst eens een uur of iets. Speel eerst missions, maak eerst geld, verstaan je? Die, met de mission. Oké. Voor eten, sorry. Jezus, blijf me erbij zitten, worden schiet. Ah, hier al die bullets gaan. Ik heb nog hier elk gekregen. Kapom. Ek nou gaan ons weer 2 of 3 bokke skiet, dan gaan my honde gaan kos gee.
Jullie weet ons ook al een half uur vat. Jongens, eerst moet jullie kost lekker maken, man. Dus ik zie hoe de fuck gaan dit voel vir jou, as jy elke dag, heel dag met droogpille eet. Vir jou hele leven lang, he. Ja, ek dink weer dat het kom by die dieren, fuck it, shame. Ja, ek dink wat ek hier is, hy moet elke fucking lewe, elke dag van sy lewe moet hy net droogpille eet. sit ek net een bykie iets by, man, wat ek hier al sit ek een bykie melk. Nee? Wat doen die kookolie? Is dit nie erg? Is dit nie gaf? Oe. Is dit? Oké. Okay. Kijk. Want ons het... Ons het ook altijd, ja... Ja. Hy doe as hy. Ja, ek ken. En dit is een fire lighter. Ja, ek vat hom nog die oude boere manier, want ek maak ons het met hout, ek braai ons het met hout. Ek braai nie met ander kakkes, charcoal en die voete nie. Terug is wat? Oe. Hoe oud is hy? Ja. Hulle vat ook het, wat, 12, 14, hoe oud raak hulle? Fok, hy laat weet ook die huis op pad, he. Ok, wacht, ek gaan gauw eers pause, ek gaan gauw eers na my laatste stuk, jy kan seker nie meer nie, ne. O, ok, nie is reg, dan gaan ek nie daar, ga daar in die lodge in.
wil dat jy is moet fucking harder word hier, moet jy hulle raak het. Kan ons hom net kan jy kan hom pas. Ja. Pocket, ek wil julle nou ook wel eens nou hondjies. Thank you.
Do you know what the fucking temperature overnight was in Port Swartland? In Torch? Yeah. No, not in Torch. Minus 8.9. It is the coldest place in South Africa. So minus 9? People don't believe me when I tell them this fucking place gets fucking cold. So it kind of explains why I got so fucking cold this morning. Because Vereeniging toe ek vanoggend uitstap buitekant toe, sê ek myself, die is onnatuurlik fucking koud. Vanoggend toe ons by Kroonstad aankom, toe fucking bibber ek op my koue. En ons het 8 uur op Kroonstad gewees, en gewoon nie by 8 uur... Ja, die voel het betrek. Yes. En gewoon nie so by 8 uur se kant in die ochende, en het daarom al bietjie begin opwarm. Ek het eers hier by 10 uur 11 uur se kant 'n baadjie doorgetrek. Trekke. Milliamps. Wow. Ek wil my nuwe 10mm socket gaan kry. Hy? Ek wil my nuwe 10mm socket gaan kry en die nuwe pyp. My fucking pyp lê bo op 'n fucking hoerai se dak. 'N hoerai se dak? Ja. Ok, dit is nie 'n hoerai nie, dit is 'n hotel. Oh. Maar in my oor is dit 'n glorified hoerai.
Hulle is 'n fucking kamer met 'n bed in. Dat is. Ag, van ek die kamer wat hulle my gegee het, daar nou die dag, is reg bo in die voorportaal se ingang. So toe ek my fucking pyp nou die dag by die venster van ons kon nog, toe kry die pyp met my hand, en hulle byk op die dag. En hulle wil nie vir my 'n leer gee nie, want customers mag nie daai tipe werk doen nie. Sê vir my fucking buiten constructie. Gee my net toestemming en ek klip af in die fucking geer. Vir die sikker fucking skitting wat alke om is. Sê, no, not about. Ek vraag vir nou wat, as ek myself in was, jylle my dan toegelaat het. En dan sê ek my, ja, we might have considered it. Ek sê, ek bang. Ek wil ek my wallet af. Nee, wat. Vir a bom. Want my wallet kan nie skade op, ja. Dit is nie die pijs op die pijs van die pijs van daar. Ek weet nie wat ek doen. Net toe die Alex uitkant is van hy in. Oor. Jy is nat! Hoe kom met hy? Ek het vanoggend net in sy wolf gedrink op die laatste gedrink. Hulle vir ons gesê dat het benauwd is in skoon water, dat het enigste kop in hulle waar. Ek doen dat ek hulle op een box met die daai sakkies met sakkie dood en die raak uit op die dek gekryk het. Want daar is ook een instituut van die groot kop in die ketel. So, right. Hier is in die boys die ketel met een maak voor die ketel, plaat om in, en die maak ook weer. Ja, hier by ons weet ek nie, is daar weer fokal load shedding nie. Ek weet nie, ons het load shedding gehad vir so wat, 3 maande, 2 maande. 2 weke. Hy? 1 maand, ja, ons het vir 1 maand lang load shedding gehad. En woep, daar is ons load shedding hier weg. Ons kry glad net nie. Hulle wys ons dat ons kry ons op die skedule, nê. Ja, hulle wys op die skedule dat ons kry. Stilfontein. Ek weet nie hoe dit is nie, maar ja. En hier is nie hospitale en goed behalwe die myne nie. Ja.
om karre te verkoop en gaan steel. Droepie, ach, Paxley, druk sy my vinger toe, trek sy sneller. Lek hier rarig my fok, man. Sy is lekker oorig, sy. Kijk om die liefde, sy doen het. Van te veel liefde, sy sê die aandag vraag, sy. Droepie, Epsilon, wat is dit, glitch ding nou weer? Boe. Huh? Boe, verstaan.
Hy raak dik vet daai fucking hond hoor. Ek raak hier dan slap. Fuck it man. Ek sê dat sy headshot jou push, jy moet vrek. Moet ek nou die aand onthou julle hoe ek gedrink toe dit pasakie uit het. Ek het saam met julle gedrink en ek het uitgepas hier. Ek weet nie hoe kom nie. Ek het nie eens dronk geraak nie. Ek dink jou level, miskien is dit met iets te doen met jou level. Fuck it man. Jy het nou fucking pop maar gelaat, fucking my kak. Ja, dat is. Was dit nou vir die t-shirt wat julle dit draai? Alex het sy vaster aan. Ja, maar hy pomp aan muziek aan die klabbe. Ek is vir my nightclub wat sê friends drink free. Friends drink free, hoor my friends drink free. Hier ek hoor hom. Klap hy vel. Drink het 20 en jou fucking geld weer klaar, 2 miljoen koefte. Nou moet jy in jou kar gaan klim en ry. Jy het al dronk gery nie, het weird hè.
Jo. Sy het boemelaar gespijker gestrand. Dus wat hulle met jou gedoen het nadat jy uitgepaard het? Good job. Fine. I'm counting on you. Is hy weer fokkel dier hier? Ek het al gesien Alex, nee, as ons betek hier op Fortnite ingaan, ne? Dan sê hulle, jy is nog steeds in die lobby. Ja. Epic account. Jezus, dan skim ek hier nog van ek in Alex online speel. Dat is invite, fokkel. Ja. Data. R$80 a month for your data. Wow, how come? What the fuck? Hier. Ek wonder of ek 'n legendary beer moet gaan soek. Ai. Oh,
bliksem. Die vrou gisteraan het ek 'n lekker curry gemaak. Nou dit is amper af van die vinger af, gesny het. Nou het ek daai van daai saus en goed gevat, maak my soos 'n bunny chow. Nou, aardappels. Now it's legendary animals. Nou, hulle breek in. Dan moet je maar komen jag. Hierdie jag is relaxing. Die lakso. Ek sê jou, ek het soeke 3 kills met my ou presser. Ben je dan? Nee, Alex. Ben je dan? I
Jy het altyd vir jou werk uitduik soos met sy muskiele en so. Kan ou nie in die straat gaan skiet, daar sit jy nie seer. Maar jy moet afkoord in die strand, dit hou in die dok. En jy daar by achter by die fucking lughawe is. Kakkele nou, jy gaan nou reis dit nie. En wat gaan jy nou die session doen? En jylle wil die session leeg maak, kom maak hulle jylle leeg. Ek mis hy daar wat ons gesê het, kom ons en maak een session leeg, en het ons klaar 3 uur morgen ochtend ons session leeg. Raks. Kroos, hier, by die kat is verby. Kijk na, boek, het een groot ding daarmee gehad, hoor. Kan jag. En ons moet minstens doen nog geld maak. Ons het om dan boekies te houden gekeur. En dan mag ons die eiers waar uit op andere games gebruik. Ja. Nou ek het jou nog een high crew ingekry, is dit nie? Want jy was, ek dink ek het die eerste keer saam met jou gespeeld, jy het die eerste keer saam met my gespeeld. Ek weet nie hoe, as dat wel helft met, ek weet nie hoe kom jy met jou, hy naams met ek met jou gaan skiet. Toe hoor ek jy is Afrikaans, nadat ek die kak met jou uitgeskiet het. Dat is het, ek het jou wel geskiet nou. Nou ek denk sê om jy hier met die oud praat Afrikaans, die laat ons jongens, die versoek ons jy. Ek weet, ek kijk twee ja. Mm-hmm.
Ek dink ons het jou nog gevra of jy net glitches te sê. Nee, jy fikke sukkel jou gat af want die goed werk nie. Ek kyk op YouTube, maar dit fikke werk wat jy doen wat hulle sê. Sterke afspraak. Nee, kom ons gaan gee vir jou 'n paar karre. Ja, van daai tyd af. Wat 'n kar soek jy? Ja, ek soek die kar. Ja, oké, okay, hierso. Alex! Kyk wat kos hierdie hunting game om kry, jong. Hierso, dit is baie relaxing, eintlik. Jy het nie gejaag nie. Jy set om net. Ek sien hoe kom jy lag, jy lag. Dan kan jy besig om te lag. Druk moet driehoekie om probeer te vind. Ja, L2, L1 en sirkeltjie. R3. Jo. Maar jy kan die wiel oopmaak. Is jy nie in die mission op iets? Game toemaak en weer oopmaak. Ek met die oude presser het, ek sê 3 mense so die lig uit dood geskiet. En dan was ek fokke lak. Ek kan vir die fokke met die mense dood geskiet. In die kar, ja, makkelijk. En die bom kan rook. Rekker.
Ja. Good job. Dit werk is zeker remote, maar alle andere kopjes werken. Draai nie, maar as jy draai en jy loop en werk het. O nee, dan is het miskien net in die gang gewees. Ja. Je kracht afvang met je, maar kijk eens veel als je hunting, Alex. Oeh, fuck. En was het voor ons zo'n lekker backup batterijtje ding gekoop? Hij is omtrent zo groot als je router, wat op je internet werkt. Zie je, als je kracht afgaan, hij is fucking als je kracht voor 6 uur afgaan, hè? Dan hy hou jylle 6 uur aan verloor, hy is iets soos fucking 1 streep op sy batterij. Want dit is amper... Hy is hier amper 11.000 milliamps, man. My vrou... 750, denk ek. Maar hy hou jou kracht, hy is die kracht af van... En net nadat ons die ding gekoop het, een week daarna, toe is gaan ons loadshedding, toe hou ons loadshedding op. Ons het hem reeds gekoop vir loadshedding wanneer die kracht afgaan wat op internet het. Nee? En ja. Ja, jou router en goed, dan wat snap. Maar jy het internet gestaan, so jy het jou op dit term internet. So jy kan jou phone gebruik of jy kan jou laptop gebruik en goed op die internet kyk en shit. En as jy een lekker batterij het, wat jou laptop ook nog aan die go kan hou, is jy sjap. UPS. Controller box. Lekker man. Ek het was vir my ander remote gekoop. Maar Jenny en PlayStation remote. En hy maak die tyd hier en hy haak net vast en fokke maak hy doen wat hy wil doen. Maar sien vandag het hy het nog nie gedoen nie. Nee man, jy speel goed. Dit is wat jy sê. Kryf jy die hunting en jy sal lekker rustig speel. Ey. Van plant dat... Toen, daar was nou een lekker game geweest dat we samen gespeeld hebben. Tot ons gaan kakken, ja.
Het kan hulle wees wat glitch, wat is het, glitch in het op het. Hulle het lag switch. Vietmos. Kijk op je notifications. Dank je kan op je notifications kijken. Dat is hetzelfde wat je nog wil doen. Als die ou wat jy nou wat jy nou gedood gemaak wat ek op jou gesit het. Dit. En dis hoe jy sy naam gaan kry. Ik denk dat we op morgen op af en min van zit. Was het op die game waar die muziek zo lekker speel? Ja, onthou nou ja. Nee, ek onthou die song. Het is afternoon. Alex, ek sê hier is fucking onmoontlik om hierdie game te spin. Jy skiet elke fucking animal een shot. Ek sê hier, jy kan nie, jy sal nie kan nie. Die sien, dis ook om ek nie meer die game speel nie, hierdie kak. Het julle my al een keer gehoor, iemand vloek of my jy meer verloor met hierdie game? Nie een keer, he. Shut up.
Een orgie. Amper al die hond skiet. Ik weet niet of ik een fucking laptop heb gemaakt, maar ik heb die liter leeg. Ai, daar is een blaf bij te zien. Die map is zo goed, ik kom hier te krijgen. Ik wil het krijgen, ik wil het begin krijgen, hier aan het krijgen. Klaar gebruik, koop het uit jou inventory uit. Raak jullie bezig met ander kast.
kan sien nou. Gelukkig. Nou, jy kom as jy Avenger over, dan kan jy gaan weer gaan refill, dan kan jy weer aanpak. Lekker haal bo in die lig over. Jy is jy, jy kan wat uitgaan daar. Dan sê jy moet autopilot. Hoe kan jy nie terug hê? Sê jy dit? Autopilot kan jy dit nie net weer afsit nie? En net jy kan ons vlieg, nie iemand anders nie. Maar as jy achter toe gaan, kan jy nie dan weer voor in te kom en oorvat nie? Nee, maar jy moet uit te klim en jy het moeste weapons by achter in jou ding het, is dit nie? Dan moet refill, jy moet het jy ammo wel daar. Terwyl hy hover ook, en dan koop jy moet jy emmel achter daar so by jou weapon kwijt. Nee, maar jy wil moet jy skiet nie man, ek bedoel as jy moet rond hover. Ja, dan kan jy jou emmel en goed daar boe koop. Yes, nie. Nee, maar hoe kon jy uitkom as jy binne dit kan doen? Jy skiet nie, jy kan nie skiet uit hom uit nie, maar jy kan jou goed daar koop as jy dit nie het. Dit sê ek, maar as jy in die lucht is, as jy nou so jy moet net al gesê het, ja, as jy in die watsen is, dan stuif jy op in die lucht en dan kan jy doorboe lekker jou goed koop. En daar skiet die, kon sy weer wees as hy moet skiet, ek sê vir jy, ek verstaan dit nie. Maar dit ek nou ook trouwens alleen so skiet, as ek haar ander bok net te probeer skiet het. En daar tref ek een one-shot.
Ja. Too many shots, Maria. Dit is een mooi shot voor deze video, hè? En dan kan ik niet eens kijken. Hey, doe Foggy. Doe Foggy. Hello, Foggy. Daar maar bang voor schieten. Ah, zei, geniet om een dankie, man. Ah, zei, stel dat hier. Net die aakje.
Nou, Call of Duty Warzone, jy speel dit nie haalik af. Dit is een moerse fucking groot game en jy speel dit nie eindelijk nie, is dit? Dan het jy 100 geek wat jy weer oop het daar. Ja, dit is eigenlijk ook werk, dit is ook klaar. Ek sê jy, dit is het ek my ook moedig moos te maak, ek like om een plander te sê, maar as plander die daar is die wat, the fuck, ek like die ander game uiteindelik. That's how you point. Take a pointer. Oh, amper, te diep. Grijp die keel. Nee, ik moet wel wat houden.